Goeiemôre julle in en om. As ek het lekker by hoofkantoor in Langebaan gesit en gesels met Marlies van GCR. Sy het nou net van 'n groot uitstalling afgekom. 'n Hele week lank het hulle gewerk. Maar kom ons hoor gou wat sy vir julle vertel. Wie en wat is GCR? Goeiemiddag julle in en omers. Ons kuier hier in Langebaan. Ons sit in hoofkantoor en dit is so lekker, want elke mens wat hier inkom, voel soos familie. Ons kuier saam, ons gesels saam, ons lag saam. Ons het tot vandag saam gehuil. Maar nou het ek 'n baie, baie besonderse gas hier by ons. Haar naam is Marlies en sy is van Jessie Art. Middag, Marlies. Goeiemiddag. Goeiemiddag, almal. Baie welkom hierso. Baie dankie. Dis vir ons 'n voorreg om vandag bietjie met jou te gesels. En dis vir my ook 'n voorreg om met julle. Dankie. Dankie. So vertel gou vir ons Jessie Art. Weet jy, jare terug het ek 'n karretjie gesien wat my seun vir my op Facebook gewys het en ek het gedink ek gaan nie die karretjie kan bekostig nie. Op die eind kon ek die karretjie kontant koop en om vir die Here dankie te sê, toe het ek nou Jesus se naam net so geskribbel, sommer die En toe kom Jessie uit en toe maak ek 'n plakkertjie wat ek agter op my kar gesit het en vir 6 en 'n half jaar lank het ek met daai plakkertjie agter op my karretjie gery tot ek nou vir my 'n wandjie gekoop het. En toe vra ek, toe begin die ministry nou opbou en ek vra vir die Here, maar wat gaan die naam wees? Toe sê maar kyk agter op jou kar. Nou ja. So Jessie. Jessie Art, dit Ja, so is is afgelei van Jesus se naam. Baie, baie oorspronklik. Skilder jy al van 'n kind af of wanneer het jou skilderloopbaan begin? My ma was nogal kunstig geweest, alhoewel sy nie juist bedryf het nie, haar broer, hy het. Maar ek wou nog altyd teken, maar ek het nooit regtig 'n formele opleiding gehad nie. Ek het by 'n vroutjie in Langebaan, maar sy het vir ons baie geleer om kleur te meng en goed wat vir my baie gehelp het. En toe die Here net eendag begin om van die prente te, hy gee die prent en dan skilder ek vir haar en dan agterna kry ek die naam en as ek van gaan bestudeer, dan sien ek maar dit pas perfek by die prent. Nou ja, nou ja. En sê vir my, wat se byprodukte doen jy? Of is jy nog net op Okay, nee, skilder? ons het die skilderye, maar hulle is soos my babatjies wat saam met my gaan as ek Bybelstudies gaan doen en vrouekampe of stalletjies en goed. Maar ons maak afdrukke daarvan en ek kan vir mense, ek het al vir mense weer enige skilder. Dan maak ons ook die pennings daarvan en elkeen kom met sy Bybelboekmerkie met sy boodskapie agterop. En skrif waar jy vandaan die Bybel lees. Dan is ook sleutelhouers wat dieselfde ook met die prentjies en goed op. En dan het ons ook kussingslope wat ons nou maak. En ek het nou by die Decorex my nuutste kussingslope gekry. Dis so op 'n sagte fluweel. Jy kan nie ophou met 'n vryfie. Dis ongelooflik goed gedoen. Ons het al die prente laat skandeer, so dit is baie mooi duidelik. Maar dit voel ongelooflik lekker. Ek moes eintlik een saamgebring het om jou die kamera te wys. Ons sal definitief bietjie van jou Julle moet goedjies kom. wil sien, ja. Is jy hier in Langebaan? Ek bly in Langebaan, ja. Ja, en jy geniet Langebaan? Is 'n pragtige plek met pragtige mense. Ek is so lief vir die mense. Dis regtig waar 'n ongelooflike dorp. Ja, so jy het familie geword hier in Langebaan? Ja, nee, ek het 'n hele paar susters. En die Bybelstudies ook, weet jy, dit maak dat jy vreemde vroue bymekaar voeg en dat hulle so lief raak vir mekaar. Dis net amazing. Dis is net 'n band. Selfs die vrouekamp met daai klomp vrouens wat ons gehad het, dit is net ongelooflik soos by die Here werk. Of lieflik, kom ons sê lief. Ja, by hom, wat vir ons ongelooflik is, is by hom gelooflik, né? Ja, dit is. Sê vir my, as iemand wil van jou produkte bestel of dalk 'n kunststuk wil laat maak, waar kry hulle jou in die hande? Okay, ons het 'n webwerf, w w w dot J C R, J E S S I A R T dot C O dot Z A. En hulle kan daar op, is er twee winkels, die een is die Jessie Vroue en die ander een is nou die Vredenbaal. Dit is voëls wat ek geteken het en seeskildpad en alles wat ons ook kussings van maak en en skilder of afdrukke. Dit is op ons webwerf. En ons het ook begin met 'n nuwe produk. Ek het nog aan. Dit is 'n klein botteltjie. Dis 'n hangertjie. Dan sit 'n klein botteltjie wat kan oopdraai. En dan verkoop ek dit soos en dan kom maar 'n olietjie by wat van Jerusalem af kom. Dan is O, dit 'n ja. anointing oil. En Hoe fantasties, en jy dra hom net so om jou nek. Ja, so jy het altyd anointing oil by jou. En dit kom in 'n pragtige boksie met ons naam op en alles, met 'n briefie om te sê om anointing oil te gebruik. Destyds het die mense altyd vir hulle self anoint. En ons doen dit nie meer nie. En jy dra eintlik soveel seën en beskerming as jy dit doen. Ja. Sê vir my, wat is jou beplanning vorentoe? Wel, ek het so pas die 12de vrou klaar gemaak. En so ek het nou 'n vroutjie wat vir my gaan help. En ons gaan 'n Jessie dankbaarheidsjoernaal oopmaak vir 'n vrou van elke maand vir die jaar, en dan kan die vrouens neerskryf, sê net maar, vandag het ek nou 'n onderhoud met julle gedoen. Dit is 'n hoogtepunt. En dan volgende jaar as ek daar verby gaan, dan sien ek, "Haai, kyk hier, dit het verlede jaar gebeur." En dan sit ek, sê net maar weer, môre is 'n hoogtepunt. Ja. So en goed waarvoor ons kan dankbaar wees. Dis baie besonder. En verjaarsdag ook. Nou ja, verjaarsdag is 'n hoogtepunt, né? Ja. Nou maar ek sê vir jou baie dankie. Dit was 'n wonderlike voorreg om bietjie met jou te gesels. En julle, sy het 'n Facebookblad ook. Ja, ek is Jessie Art, net gewone. Ja. Ek gaan al haar kontakbesonderhede vir julle in die kommentaar gee. Asseblief skakel haar as julle in Langebaan is. Nooi haar vir 'n koffie, gesels met haar. Die vrou is vol inspirasie, sy loop oor. Baie dankie dat jy gekom het, Dis, hulle is Marlies. ook welkom om my by my huis te kom besoek. As hulle ooit wil kom 'n teetjie drink en die vrouens wil kom kyk en bietjie praat, daaroor is hulle baie baie welkom. Nou ja, julle, daar het julle uitnodiging gekry uit die perd se bek uit. Nou net dat jy 'n perd is nie, jy is so ou klein Ek bly dierbare tussen vroutjie. perde, hoor. Sy Ek bly bly tussen perde, so perde. dit is gepas. Nou ja, julle, baie baie dankie dat julle vandag saam met ons gekuier het. Ek gaan vir julle foto's stuur. Ek gaan haar Facebookblad, telefoonnommer, alles gaan ek met julle deel. Ek gaan net nie die adres opsit nie. Julle kan haar self skakel en met haar bevestig. Dankie, Marlies. Dankie en seën vir julle. Mooi loop. Mooi loop, julle.